Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Goeiemôre en baie welkom by Stroom op. Dis maandag 27 November 7 uur. En Stroom op is Nuuspod se daaglikse kommentaar op koerantnuus en ander aanlyn nuus. En dis lekker om soos elke ander oggend vir jou te kan sê welkom by hierdie program en vir almal wat loyaal en getrou is aan hierdie program. Kom ons begin met die nuusbulletin en in die bulletin vanoggend. Die minister van elektrisiteit sê daar kan ononderbroke elektrisiteitstoevoer in Desember wees. Eskom se uitvoerende hoof verwelkom die kragvoorsiener se beter kredietgradering deur Standard & Poor. En Joe Biden wil hê die wapenstilstand in Israel moet verleng word na mate Hamas meer gijslaers vrylaat. Die minister van elektrisiteit Enzo Ramaphosa sê die land sal waarskynlik in Desember ononderbroke elektrisiteitstoevoer kan geniet. Dit is ten spyte van fase 6 wat verlede week van toepassing was. Hy sê werk is aan die gang om 2 opwekkingseenhede by die Kusile kragstasie in Mpumalanga binne die volgende paar weke weer in gebruik te neem. Ramaphosa het herhaal dat indien Eskom 'n bykomende buffer bou, die land minder geneig sal wees tot groot wisselings in beurtkragfases. What we know also about December is that you are energy-intensive users, so your major industry are closing. So you are going to have a demand that is going to dip. But what we do as demand is dipping, we use that opportunity to ramp up plant maintenance. And if you look at what the Eskom had indicated, we'll take it to close to about 7,000 megawatts. Eskom se waarnemende uitvoerende hoof Kalib Kasim het intussen Standard & Poor's Global Ratings se besluit verwelkom om die kragvoorsiener se kredietgradering te verhoog. Eskom se kredietgradering is van CCC+ tot B verhoog. Hoewel dit steeds 5 vlakke onder rommelstatus is die vooruitsig bestendig. Die kredietgraderingsagentskap sê die regering se R254 miljard finansiële ondersteuningspakket sal help om Eskom se skuldverpligtinge vir die huidige en die volgende 2 boekjare te dek. Kasim sê hulle werk steeds saam met sleutelbelanghebbendes om die omkeerplan in werking te stel en met die fokus op bedryfs- en finansiële herstel. Die sekretaris-generaal van die ANC, Fikile Mbalula, sê die party se vernuwing sal nie ondermyn en gestop word deur diegene wat nie in pas is met sy grondwetlike prosesse as ook die hernuwingsproses nie. Mbalula het afgevaardigdes by die SANKO nasionale konferensie in Durban, KwaZulu-Natal toegespreek. Hy sê hulle het na 'n ANC nasionale konferensie gegaan om radikale beleidsrigtings te aanvaar en in die konferensie het hulle ook beleidsrigtings aanvaar wat beslissend met korrupsie afreken. But you know that within the renewal process, we must not allow the revolution to devour its own children. That's why you need strong institutions who don't bend to political pressure. We don't want people who get arrested because of it's a movie. That's why we say don't put any of the prosecutors and everybody under pressure. Die stad Ekurhuleni sê die hoë voorkoms van geslagsgeweld plaas steeds 'n swaar las op die gesondheid en strafregstelsel. Die 16 dae van aktivisme vir geen geweld teen vroue en kinders het Saterdag begin. Die Departement van Justisie hanteer elke jaar minstens 50.000 sake wat verband hou met geslagsgeweld en byna 1.000 moordsake per jaar.
Burgemeester Sibuyele Ngudwana het beklemtoon dat mans 'n kritieke rol speel in die 16 dae van aktivisme veldtog, beide as slagoffers en ook as oortreders. Buitelandse nuus, die Amerikaanse president Joe Biden sê sy regering se doelwit om die 4 dae lange wapenstilstand tussen Israel en Hamas te verleng, sodat meer gijslaers veilig vrygelaat en kritieke hulp gelewer kan word. Die Israeliese weermag het bevestig dat Hamas gisteraand 17 gijslaers vrygelaat het. Onder hulle is die 4-jarige Abigail Idan met dubbele Amerikaanse en Israeliese burgerskap. In ruil vir die Israelies is nog 39 Palestynse gevangenes wat in Israel aangehou is vrygelaat. Biden sê 'n 2-staat oplossing is die enigste manier om die langtermyn veiligheid van inwoners van beide Israel en Palestina te waarborg. Golf, die Suid-Afrikaner Dean Burmester het die Joburg Ope by die Houghton Golfklub met 3 houe gewen en daarmee sy 3de Europese toertitel ingepalm. Hy het oor die laaste 6 spuitjies 3 voeltjies geslaan om 'n onberispelike 6 onder baansyfer 64 te behaal met 'n finale telling van 18 onder baansyfer. Sy landgenoot Darren Figart het met 64 sy beste ronde van die toernooi gespeel en 2de geëindig. Die verdedigende kampioen Dan Bradbury van Engeland het 3de geëindig met 'n laaste ronde telling van 64 ondanks 3 brouhoue. Al 3 het danksy hulle vertonings plek in die 2024 Ope Kampioenskap by Royal Troon verdien. Burgemeester sê dis spesiaal om 'n titel by die huis te wen. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R18.80 teen die dollar, R20.57 teen die euro en R23.70 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $37.505.34. Die prys van goud is $2007.90 per fyn ons en die prys van Brent ruolie $80.59 per vat. Dis jou nuusbulletin hier op Stroom op. Ek wonder of julle die minister van elektrisiteit kan glo. Ek het te vermoede. Jy praat twak, man. Natuurlik gaan ek beerdkrag wees. Natuurlik gaan daar beerdkrag wees, man. 2023 is naas 2022 die jaar met die ergste beerdkrag nog. En jy wil vir my sê, ons gaan 'n beerdkragvrye Desember hê. Louter onverdinde makou kwak. Kan ek jou nou waarborg? Nee man, natuurlik. Kry jou inverter. Kry jou, want generator is so gister. Nee, ek terg man. Kry wat jy moet kry. Sonpanele, inverters, generators, kersse, you name it, gas. Ek moet vir jy sê, ek het 'n gasstoof, ek geniet dit geweldig baie. En ek het nog nie regtig so 'n groot ontwrigting in my lewe agtergekom, dat dit nou vir my soveel meer kos, as wat krag sou gekom. Nie op, dus leer mos maar aanpas, man, en jy leer maar om die ding te gebruik op 'n manier dat jy krag bespaar. Kry gasstoof. Die gasbottel staan buite, man. Moet net die stoof ooplos. Ja, nee. En hoe's daai ou Fakile?
dat hy vir ons wil oortuig, die ANC is agter 'n korrupsievrye land aan. Louter onverdinde makou kwak, man. Die ouens dink net hulle kan aanhou vir ons bullshit. Wag, ek vat 'n slukkie kaptein se moer. Ek het Vrydag lekker gaan ontbyt eet saam met my goeie vriend Sakkie van Rooyen, die verskaffer van kaptein se moer. Julle moet asseblief vir julle gaan kyk kaptein se moer. Dis goeie koffie, man. Goeie koffie. Ja. En wat is hy ander een wat ek raak gekry? Ja. Kan jy nou glo nie, Standard & Poor wat Eskom se kredietgradering verhoog, want die regering se 254 miljard rand finansiële ondersteuningspakket sal help om Eskom se skuldverpligtinge vir die huidige en die volgende 2 boekjare te dek. Dit is uiters optimisties, die Standard & Poor, nee. Daai 254 miljard rand, sê ek nou vir jou, verdwyn net so in 'n keelgat af. Jy weet, Kentucky en Johnny Walker Blue, groot keelgate, ja, dis waar jy net gaan verdwyn. Jy kan mos nou dink, man, elke liewe sent wat beskikbaar gestel word. Ja. Luister, Vrydag se uitsending het ek toe nou maar heeltemal afgehaal, want daar's nou geen sin in om die uitsending op te hou met soveel probleme wat ingeslyp het nie. Daar het nou 'n paar goed gebeur wat ek nou nooit besef het. Moet ek in alle eerlikheid vir jou sê, ons het al die vorige aand en die oggend vroeg ons klank en alles getoets. Ons het nou nooit in ag geneem dat daar 'n spesiale verstelling vir Zoom moet wees om gitaarklank te kan hoor nie. So ek gaan weer daai onderhoud met my seun Hendro hê, want ek dit sou eintlik 'n baie lekker gesprek kon wees as dit nou nie met daai probleme gepaard gegaan het nie. Maar ek het toe die program afgehaal, want daar's nou net geen sin in om 'n gehap na lig op die lig te hou nie. So ja, vir die wat op soek is na die program, ek sien oor die naweek was daar 'n paar boodskappe gewees van mense wat op soek is na die program, maar ons gaan aan, ons kyk vorentoe, en nou het ons weer iets geleer wat ons nie geweet het voorheen nie. Eintlik 'n hele paar goed geleer. Nietemin, ons is terug, dis maandagoggend, net hierna, dan gesels ons verder. Aan wie laat jy die afhandeling van jou boedel oor? Die afhandeling van jou boedel. Jou afhanklikes se welstand mag letterlik daarvan afhang. Stel 'n spesialis van Eksekuteurs aan. Ons gespesialiseerde boedelberedderingsspan hanteer die hele proses, vanaf begin tot einde. Eksekuteurs bied boonop 'n produk wat alle boedelberedderingskostes dek en die las op jou geliefdes verlig. Vir gratis konsultasie in Afrikaans, SMS jou naam en van na 4469. Ek is terug en ons gaan gou kyk na Landbounuus, maar wag man, voordat ons gaan kyk na Landbounuus, dan wil ek vir jou, wil ek net vir jou wys,
Hierdie storie het ek by netwerk 24 opgetel. En net so ietsie mooi weer in die lewe, man, om agter te kom, dat die lewe eintlik ook maar sy mooi kant het. En ons kyk dit dikwels mis, omdat ons so moet vaskyk teen alles wat verkeerd gaan in hierdie land van ons. Kom, ons sit hom oor vir jou. Daar is hy. Netwerk 24, Olifant in Kenia, wat geboorte skenk aan 'n tweeling. Dis baie seldsame gebeurtenis onder olifante. Daar's 'n berig wat sê dat tweelinge maak slegs so wat 1% van geboortes onder olifante uit, hoewel nog 'n tweeling, 'n bil en koei vroeg in 2022 in dieselfde reservaat die lewenslig aanskou het. En dan het hulle 'n onderhoud hier. Ek wil net vir jou iets sê, daar's syfers wat sê die olifantbevolking in Kenia het in die 1970s en vroeë 80s op 170.000 gestaan. Maar teen die einde van 1989 tot 16.000 gedaal, as gevolg van die vraag na ivoor. Hulle moet 'n klomp hier in die wildtuin kom uithaal, want daai klomp haalbome daar uit, dit lyk nou al soos die savanna, daar onder in die suide van die wildtuin. Nee man, ek terg net, moenie vir my ernstig opneem nie. Maar hulle sal 'n plan moet maak met daai olifante in die wildtuin, daar's te veel. En hulle is besig om daai hele ekologie op te neek, soos wat hulle bome omgooi. Iets allerverskrik, ek weet nie wanneer laas jy in die wildtuin was nie, maar hier in die suide is dit besig om savanna te raak. Daai was 'n boomryke gebied daaronder in die wildtuin, maar deesdae kan jy amper, dis 'n vlakte, soos wat daai bome omgestoot lê. Maar hier's 'n video wat hulle op netwerk 24 wys. Ek wil hom net gou vir jou groter maak. Daar is hy. Tweeling olifantjies. Daar sê, wat 'n pragtige gesig is daai nie, om te kan aanskou. Yes man, dis die tipe goeders wat vir my die lewe so lekker maak, en laat besef, mens hoef nie heeltyd in sak en as te, mens moet nie heeltyd in sak en as sit nie, maar net om na so iets te kan kyk, is dit nie beautiful? Klein olifantjies is altyd vir my blerry oulik. Kyk, hulle is nou nie meer so oulik as hulle groter raak nie. Maar dis regtig, dis oulike ou diertjies, man. En het jy al 'n klein baba renoster, ons het nou die dag na 'n klein baba renoster gekyk. Dis regtig sweet goedjies, man. And what a beautiful thing to see. 'n tweeling olifant. 'n tweeling olifant, asof hulle nou een is.
Maar 'n tweeling, olifant wat 'n tweeling baar. Dis wonderlik, man. Dis wonderlik. Die kaptein se moer is vanoggend moerlekker. Lekker, man, lekker. Ons gaan landbounuus toe, net hierna. Dan gesels ons verder oor landbousake. Ons is terug, en dan wil ek toch maar, na aanleiding van Vrydag se voorval, wil ek toch maar vir julle almal sê, ek is nou regtig jammer dat ek my so sigbaar vererre het, en so 'n bietjie van 'n vloermoer gegooi het. Ek is nie jammer teenoor die ou wat ek het gesê het nie, maar ek moes dit op 'n private manier gedoen het. Ek is regtig jammer. My verskoning daarvoor, ek het absoluut geen reg gehad om 'n hele oomblik op so 'n manier te versier. Nie. Ek wil regtig onvoorwaardelik jammer sê dat ek my so ongedissiplineerd gedra het. Ek hoop dat dit nie weer sal gebeur nie. Kom ons gaan aan, ons gaan landbounuus toe en die eerste storie kom uit Marula Media uit met die opskrif TLISA wat vra dat 'n mens moet waak teen normalisering van verval. Dit is nie in boere se aard om in moeilike tye in sak en as te verval nie, maar hulle moenie vergeet om altyd eerlik te wees en die werklikheid in die oë te kyk nie. Dis die mening van Henry Geldenhuys, president van TLISA. Tydens 'n media funksie in Pretoria het Geldenhuys beklemtoon dat boere standpunt moet inneem teen kwessies wat negatiewe gevolge vir die toekoms kan inhou. Tans is Suid-Afrika nie op 'n goeie plek nie en ons bedryf gaan toenemend onder die bestuur van die nasionale regering lê en enige iemand wat eerlik met hom of haarself is, besef dit en ek dink hy maak 'n geweldige belangrike punt. Baie mense sal baie maklik vir jou sê, ja maar hou op kla. Maar ons het al lankal vir mekaar gesê, mens moet kla en jy mag kla, solank jy dit met hoop doen, want ons durf nie verval normaliseer nie. Ons kan nie in 'n situasie beland waarin dit wat besig is om te gebeur die normale is nie. Die belangrike is net dat ons nie net gaan kla en op 'n hoop gaan sit nie, maar dat ons deel sal wees van die positiewe verandering wat ons wil hê ons daar moet wees. Want dit help ons net mooi niks om te kerm en te kla, as ek dit nou 'n K-woord moet gebruik. En aan te hou daarmee, sonder dat jy positief bydra tot dit wat jy anders wil sien. Dis nou maar soos om, as iemand anders sy hond op jou gras gechort het, dan gaan jy dit nie daar los, omdat dit die ander ousende is nie. Jy gaan dit maar op die ouend moet optel. En ek dink dis nou maar wat ons hier in Suid-Afrika ook moet doen. Ons gaan nou maar die ander honde se chorts moet optel. Dis so eenvoudig soos dit. Nog 'n stukkie landbounuus is 'n artikel in op landbou.com, hoekom Johannesburg se varsprodukte mark werk.
En hulle sê Suid-Afrika se 2 grootste varsprodukte markte is minder as 70 km van mekaar afgeleë, maar wat bestuur en dienslewering betref, kan hulle nie verder van mekaar verwyder wees nie. En dan tref hulle nou 'n onderskeid tussen Pretoria en Johannesburg. En hulle sê Johannesburg het planne wat werk. Die mark het die afgelope 2 jaar drastiese veranderinge ondergaan en spits hom spesifiek toe op transformasie. Die mark finansier sy eie bedrywighede uit 11.000 tot 14.000 kopers per dag en meer as 8.000 verkopers per dag. Van laasgenoemde is 90% kommersiële boere en 10% is klein boere. En terwyl ons dan nou daar is, vir die ouens wat dan, want daar's nou baie ouens wat nie graag Johannesburg toe gaan nie. Dit weet ek. Hier by ons is ook 'n mark. En ek doen hierdie nou terwille van my goeie vriend Anton Meyer, wat in beheer is daar, van die Fresh Link Nelspruit mark. Ek moet nou net, kyk, het hulle 'n webtuiste. En is dit die een wat ek van praat? Nee, hierdie is nie die een wat ek van praat nie. Ons soek hierdie een. Nelspruit het ook 'n groentemark hier agter die Checkers. In Nelspruit. Vir die boere wat nie weet nie. Ons het ook 'n mark hierso. En julle kan gerus vir Anton Meyer laat weet as julle wil produkte aflaai, as julle 'n plek soek waar julle produkte kan aflaai. Hulle was, dis RSA Nelspruit, ja. En dis so 2500 vierkante meter mark on the Fresh Link system. En hulle het regtig 'n wonderlike mark daar. Ek wonder of hulle foto's het. Ek gaan gou hierdie ding vir jou oorplaas, dat jy saam met my kan sien wat daar aangaan vir ouens wat belangstel. Hier in ek doen hierdie nou sommer so impromptu. Besef ek, miskien kan dit goed wees as daar van julle is wat 'n mark soek, afsetpunt soek. En die Nelspruit, RSA Nelspruit mark, onder leiding daar van Anton Meyer. Julle moet dit gaan soek, RSA Nelspruit, vir die van julle wat afsetpunt soek. Hulle kan julle ook help, as jy nie lus is vir Johannesburg of Pretoria, of een van daai markte nie. Dis nie hierdie nuwe wit olifant wat hulle hier by ons bou nie. Nee. Hierdie mark is al baie jare aan die gang, klein, maar getrein. Hulle doen regtig goeie werk daarso. Ek gaan juis môre aand na hulle jaareindfunksie toe. So gaan wel vir daai mense, gaan soek RSA Nelspruit mark, as jy op afsendpunt soek. Ons gaan net hierna, dan gaan ons aan met die res van die nuus. Hou vas. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie. En die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for you vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za.
Ons is terug en ek val weg vanoggend met die storie van Dominee Liezel de Jager, wat in 2021 vermoor is. En Ian Cameron het die naweek laat weet, met media verklaring, Action Society pressure leads to arrest in Liezel de Jager's case 771 days after the murder. This person suspected of strangling and killing Reverend Liezel de Jager on 13 October 2021 was traced and arrested by a team for the National Cold Case Investigation Unit under the command and control of Brigadier Geninda in the early hours of 23 November 2023 in Bloemfontein. Dis meer as 2 jaar na haar moord, wat hierdie saak uiteindelik 'n bietjie vordering toon met die hulp van Action Society. 'n Rapport het gister daaroor berig en Liezel se man is toe nou in hegtenis geneem. 'n Eenheid van die polisie wat spesialiseer in onopgeloste sake het Werner de Jager, eggenoot van Dominee Liezel de Jager, donderdagoggend vroeg in Bloemfontein in hegtenis geneem. Werner sal môre in die hof verskyn op aanklagte dat hy haar 2 jaar gelede vermoor het. Dis nou môre, dis nou vandag. Liezel se lijk is op die oggend van 13 Oktober 2021 in die pastorie van die NG Kerk Suidkus in Amanzimtoti gevind. Ian Cameron, hoof van gemeenskapsveiligheid van die burgerregte organisasie Action Society, sê die eenheid wat die saak op 14 November by die oorspronklike ondersoekbeampte oorgeneem het, moet geprys word vir hulle uitstekende ondersoekwerk wat daartoe gelei het dat die persoon van belang in hegtenis geneem is. Hy sê die eenheid het in 4 dae reg gekry wat die oorspronklike ondersoekbeampte nie in meer as 2 jaar kon vermag nie. Die oorspronklike ondersoekbeampte kon in 2 jaar nie die mees basiese ondersoekwerk afhandel om bewyse in te samel en leidrade op te volg nie, het Cameron gisteraand gesê, net om te onderstreep wat ons donderdag in Nuusfokus vir mekaar gesê het oor die onbevoegdheid in sommige dele van die polisie of sommige afdelings van die polisie. Ek wil julle terugvat na 16 November, so 3 dae na die moord toe. Wil ek vir julle terugvat, just a moment in time, en daar is hy. Ek wil hierdie video vir jou groter maak, en daar kom hy. Dit is Stroom op se uitsending in die begin daar toe hy nog as hoofnuus bekend was oor hierdie storie. Kan meebring die berig op Volksblad se voorblad. As ons aan die burger toe beweeg, dan lei hulle met hulle bladsy 4 berig as 'n foto op die voorblad. Dit gaan oor die moord van Dominee Liezel de Jager van Amanzimtoti, en daar word gesê dat 'n speelgrafie dalk die moordwapen was wat gebruik is om die dominee na haar drafsessie met vriendinne te vermoor. Iets is vir my baie vreemd aan hierdie moord. Die omstandighede rondom die toneel wil net nie vir my klink asof dit inbraak moes wees wat skeef geloop het hier nie. Daar is te veel ander dinge
soos die grafie wat as moordwapen gebruik word, die tyd dat dit gebeur het, die plek en die omstandighede, ek weet nie, ek sal nie verbaas wees as iemand hier in hegtenis geneem word wat ons nie verwag het nie, as ek nou mag waag om so iets te sê, maar kom ons gaan nie te veel daarin nie, ek wag reikhalsing vir die inhegtenisneming wat ek glo nie te lank gaan neem van nou af nie. Ek vermoed dit gaan 'n baie eenvoudige moordsaak wees. Ek hoop ek's verkeerd, maar ek dink tog hier is iets baie vreemd aan die gang, en dan het hulle ook 'n berig op die voorblad, dis aan die burger, oor voëlgriep, wat dalk die rede is vir dooie kormorante. Nou ja, ons wil nie verder oor die voëlgriep gesels nie. Ons gesels oor die moord op dominee Liezel die Jager, en dit het toe nou langer gevat as wat ek gedink het dit behoort te vat. Ek het gedink het gaan sommer die volgende week daarna gebeur, maar dit het 2 jaar geneem om uiteindelik tot op hierdie punt te kom, en my vermoede oor wie verantwoordelik is vir daardie moord is toe nou 2 jaar later bevestig. Yes, dis terrible om te dink dat jy in jou eie huis so iets moet oorkom. Ek sien my goeie vriend Arnaldo, Paulo het hier by ons aangesluit. Ons gaan nou verder gesels. Arnaldo, môre welkom. Môre Isak, hoe gaan dit met jou? Nee, wat, hoe sê hulle, die stryd is groot, maar die genade groter. So, baie welkom hier Arnaldo, ons wil net vinnig na hierdie volgende storie gaan kyk, en dan kan ek en jy gesels. Die volgende storie waarna ek wil kyk, gaan oor 'n kleiner storie, dis nie een wat op die oomblik soveel aandag trek nie, maar wat ek raak gelees het, omstrede Universiteit van die Vrystaat dosent bedank. Ons het voorheen al vinnig na hierdie storie verwys, toe die voorval plaasgevind het, maar dit gaan oor Dr. Pedro Mzeleni, die omstrede sosiologie dosent aan die Universiteit van die Vrystaat se Bloemfontein kampus, wat uit sy pos bedank het. Mzeleni het sy bedanking Saterdag aand op sy sosiale media rekeninge aangekondig en sy bedankingsbrief gedateer 24 November aangeheg. In die brief aan professor Setulego Matibese, hoof van die Vrystaat Universiteit se departement sosiologie, sê hy dit dien as kennisgewing dat hy die pos met ingang 29 Desember gaan verlaat. Dr. Mzeleni was vroeër vanjaar in 'n voorval betrokke waar studente gekla dat hy rassistiese uitlatings gemaak het tydens 'n klas opset. Wat gebeur het is dit en Afriforum met 'n klankopname daarvan beskikbaar gestel. Studente van Mzeleni se sosiologie klas, as ook die LLB klas waar hy op 25 Julie 'n gasspreker was, het 'n klagte by Afriforum jeug ingedien, en die universiteit het hierdie studente ondervra en die saak ondersoek, en uiteindelik het hulle hom onskuldig bevind, en dat hy nie iets verkeerd gedoen het nie. Maar die tipe goed wat hy kwyt geraak het, moet ek sê, ek sal dit nou nie rassisme noem nie, maar hel man, dit is
Het is ondenkbaar dat jy dit in 'n klassituasie op so 'n manier gaan hanteer. Om akademies na iets te kyk, in my opinie, verg iets baie anders as hierdie soort benadering. Maar hy het onder meer goed gesê soos, deesdae stel die kinders van wit mense julle kinders aan en behandel hulle soos diere. Dan sê hy, no other people are subjected to cruelty like black South Africans. And South African white people are chilling on the back of you. You are suffering, you are not the same. Nou, kom ek sê nou gou, ek wil nou kommentaar hierop lewer, maar kom ek gaan kyk net gou na die volgende berig. Skole moet almal bemagtig, nie net Afrikaner kultuur bewaar nie. En dit is Nompendula Mqwatswa, voorsitter van die parlementêre portefeulje komitee vir hoër onderwys, wat dit kwyt geraak het. Sy sê skole en instellings van hoër onderwys moet eerder gebruik word vir die bemagtiging van alle Suid-Afrikaners eerder as net vir die bewaring van die Afrikaner kultuur. Die stigting van onafhanklike skole om Afrikaner kultuur in wit meerderwaardigheid te bewaar en om integrasie te verhoed is reaksionêr en teenproduktief. Nou kom ek stel gou net vir jou, waar staan ek met hierdie saak? Ek is dit heeltemal eens dat 'n stelsel soos apartheid onmenslik was teenoor mede-Suid-Afrikaners. En ek is dit heeltemal eens daarmee dat ons in 'n stelsel is waar ons weggemaak het met iets soos apartheid. En ek is dit heeltemal eens daarmee dat ons in sekere opsigte regstellings moes maak om die ding so bietjie op 'n gelyker vlak te laat verloop. Maar ergens, liewe mede-Suid-Afrikaner, die liewe hemele weet, kan jy nie meer dat my witheid jou swartheid intimideer nie. As my witheid jou swartheid intimideer, dan het jy 'n moerse probleem. Want dit beteken dit, en ek wil gou vir jou wys, waar is daai, daar sy. Kom ons plaas dit gou oor. As jy toelaat dat my witheid sterker as jou swartheid is dit en van jou 'n slagoffer maak, my liewe mens, dan wil jy vir my sê, gaan kyk gou na hierdie statistiek. Hierdie is 'n jaar of 2 ouer, dink ek is die heel nuutste statistiek. Nee, dit is 2023, Oktober 24, 2023. 49 miljoen swart Afrikane. 5 miljoen bruin mense. 4 miljoen wit mense, waarvan jou probleem met 'n kleiner persentasie van hulle meestal is, naamlik die wit Afrikaner, wat nog kleiner as daai 4 miljoen is, en 1,5 miljoen Indiërs. My liewe genigtig mens, hoe kleinserig wil jy wees? Hoe lank wil jy 'n slagoffer wees? Ek het vir jou lank al gesê, en dit is, gaan toets dit maar. Ek sê nou vir jou, verreweg die meeste wit Suid-Afrikaners, verreweg die meeste Suid-Afrikaners, wit en swart, het 'n behoefte en 'n begeerte om in harmonie met mekaar te leef. Om in vrede met mekaar te leef, om vir mekaar ruimte te gun in hierdie wêreld waarin ons is. Gaan kyk, die beste voorbeeld hiervan.
Die heel beste voorbeeld daarvan. Gaan tel die hoeveelheid swart en bruin spelers in die Springbokspan wat pas die wêreldbeker gewen het. En ons het soos een man, een mens agter hulle gestaan. Ons het nie gesê die swart en die bruin en die wit springbokke van Suid-Afrika nie, ons het vir die springbokke geskree. Ek dink dit het tyd geword dat ons almal oor ons freaking issues kom. En wit mense het net soveel freaking issues. Hulle speel ook maar die heeltyd slagoffer. Maar regtig, mense, daar's te min wit mense in hierdie land om jou te kan intimideer. En sy moer, man, stuur hom sy moer in. As 'n wit ou rassisties en veroordelend is, stuur die ouens sy moer in, ons leef in daai bestel waar jy dit kan doen. Skaar jou by die ou wat dit nie doen nie, kom braai by my. Jy kan by my kom braai, elke dag. Ek gee nie om, ek dink Arnaldo ook. Nee man, dit is tyd dat ons wegmaak, ons het te veel probleme om nog te karring hieroor. Oor ons en hulle en julle en ons en barre hel. Ek sê nou reguit vir jou, ek glo, en dieselfde met 'n wit mens. As jy nie vir jouself 'n toekoms kan uitkerf nie, en die hele tyd net kerm oor alles wat verkeerd loop. Ag, my mens, dan het jy 'n probleem. Just fight it out, man. Dis hoe ons dit nog altyd doen. Stand up. Jy het die grond daarvoor, dis alles reg. So, hou nou op, kak en kerm. Ons gaan sport toe, net hierna. I think if you explain it like this, which is a hell of a nice way of explaining, not a nice way, but dit maak baie sin vir my. Nou kyk ek dit in 'n heeltemal ander prentjie. Ek meen, dis is, jy praat oor skole, jy praat oor hierdie dinge. This is like the school bully. Look at this, 49 million compared to 4.6. Yes. I mean, if you look at the graph and you look at it, and you realize, luister, ons is eintlik so klein, it's even more shocking than what I believe, because I believe, and you know, let's do everything in ratio with percentages and all that, right? Yeah. So they say, ja, jy let almal die geld en jy let almal. Take the ratio to the percentage and work out who's got the most millionaires and who's got the most money and who's got Ek sê nou vir jou nie, as jy maak baie ander. As jy na daai prentjie kyk en jy sê dat 'n ou white supremacist is, dan lê die probleem nie by die white supremacist. Wel, natuurlik, want dit is 'n poepel. Ja, maar in elke land kry jy daai die regterkant en jy gaan dit nie anders kry nie. En wat bang vir my maak is as 4.639 miljoen wit is en 800,000 van hulle is Portugese, dan het jy dit so it even gets worse. It's getting shocking. Here, they are bad. Dis my vriend Arnaldo, Paulo, sê ek like ek het met hom te gesels, nee? Nee, but this definitely wakes me up, I promise you that. Ek sien ek is 'n bietjie in jou gesigvel daar, so ek gaan so opskuif, en dan kan jy daar sit en met my gesels. Wag nee, nou is ek bietjie uit die screen uit. We must tell everybody, this is a wide angle lens, that's why the two of us fit in. It's very freaking wild. Maar, ek oefen nie in die swembad deesdae, maar ek kon nie loop hierdie week nie. Ek doen sulke star jumps, en nou voel ek as jy in die swembad spring, nie. Jy voel mos dit nie, ek spring, 200. Jy weet, en 'n dag of 2 later kon ek nie beweeg nie. Dis so warm. My buurman, hy jumps over, he comes to the wall, he says, can I come swim? Hy spring oor in die pool. My vrou was wacht I'll check you. Yeah, shit. Wat so sport het jy vir ons? Ja, we
Arnaldo se klankgesag, right? O God. O, jette, daar is Nee, maar ek het jou gehoor toe jy gepraat het. Jy het daarom hier opgetel. Ja, want jy sit net langs my, dis maklik om my te hoor. Nee, luister, 'n goeie naweek. Dit was 'n goeie naweek vir die SA rugby. Stormers, they just lost in the 80th minute. It was a pity, but they had a good game. The Sharks won their first game in the year, and they are looking, since the Springboks even came back. And but what a nice game of rugby to watch was the Sharks game. The Lions, shame. The thing that got to me about the rugby this weekend is all the games in Europe are full house. Yeah. You come to Ellis Park, I mean... You won't get that. Nee. No, there couldn't have been 1,000 people. It was, but I don't understand it. But even Kings Park, I mean, they it's normally a full house and everything. Obviously, they've had 4 losing games, maar ek dink, ek was baie beïndruk met die Sharks hierdie game. Bulls still on a winning streak, they're 6th on the log. Van daar af gaan ons na die, want ons het nie baie tyd nie, ek sien ons is amper klaar. Nee, Verstappen, ontspan, chill jou boude. Ons praat van Verstappen en Verstappen. Ja. 19 wins this season. Out of 22, huh? Yeah, 19 wins. 19 wins. It's a new record. He led this season 1,000 laps by himself. He's the only driver to have ridden every single lap of this year's Formula One. Now, that is for me, it's amazing. You explained to me with no accidents, no car trouble, no nothing, I promise you. Maar explain it vir ons, why? En dis nie 'n klein feat nie, want they raced 4,831 laps this year alone. And he did every single one. You cannot say to me the car is better than anybody else, because listen, Perez didn't always come second. He started 1 and 2 in the first Grand Prix, and they finished yesterday 1 and 2, but he got docked 5 seconds, so he only came 4th. But he's the other driver for Red Bull. He's just brilliant. I watched the start of yesterday's race, and they tried. Leclerc tried to pass him, and I mean, but okay, Abu Dhabi, if you get in front, you're going to win, and that's how it is. Why? It was such a nice Grand Prix to watch, because it's a tight little track. It's a smaller track than the other Grand Prix. And it's difficult to overtake, because a lot of corners, they start in the first corners already on them, you know what I mean? So no, very, very, listen, we must take our hat off to Verstappen. Ek sê dit altyd, ek is 'n Ferrari fan, maar ek is 'n Verstappen fan as a driver. Ferrari het 30 gekom, het was ook exciting gister, want hulle en Mercedes they were fighting for second. But that was great. Then let's get to where we're moving on to now, the Joburg Open. Tristan Lawrence, my boy. Love that man. He's from Nelspruit. He taught me, when he was 11, 12 years old, he taught me how to play bunkers. I was watching him train, and he showed me. What a gentleman, what a player. The first day he was leading by 3, second day was short by 2, third day he was leading by 3, and then the Sunday, second old nightmare, fifth old nightmare, he came 7th. But you know what? Everybody has a bad day at the office. Still proud of you, my boy. Still going to take you tiger fishing. Ek het hom gesê Saterdag, ek vertel hom, as jy hierheen wen, vat ek jou tiger fishing. So nou, maar ek gaan hom nog steeds vat, want... Hoeveel het hy in totaal toegekom? 7de. 7. Hey, dis nie sleg nie. Nee, en die veld wat hulle gespeel, there was a very competitive field. They say it's the strongest field ever in the Joburg Open. But it's not the issue. He was 3 ahead. And Tristan, he's such a great player that even the commentators were shocked that he dropped. But it was 2 holes, and golf is like that. You hit one wayward ball, then you have to go back to the tee. No. But I still want to say, he's a Mpumalanga Sportsman of the Year this year. He was voted. Yeah. He drove down to bring his flag. He won a tournament in Europe, and he got the 18th, and he signed it. He drove down here to Junior Golf, gave it to them. Hy het dit vir hulle gegee om te auction. Hy het hier half an hour gespandeer toe ry hy terug. Sê jy dit nie vir my, that's a gentleman. Ja.
Hy vergeet nie van sy, he doesn't forget his roots, man. En wat ek gelike het, baie mooi was, hy mis 'n pad op hy gat en hy loop af en hy sê, oh, that's my boy, go for it. Ja, dit is, ek is trots op hy. Obviously I'm very biased because I've known him for a very long time and I love Luister that. hier sommer, ek wil, voordat ons nou verder met die ander sport gaan, Brad Binder, Derde. and he's actually such a good rider, maar hy kry dit net nie reg om hy groot moments te maak soos toe hy in die ander afdeling deelgeneem het. Maar ek maak dit nie af nie, dit bly nog steeds baie goed. Ek maak glad nie sy prestasie af nie. Dis wonderlik. Okay, daar kan ek jou sê, put him on a Ducati. He's on a KTM, Red Bull KTM. Die eerste drie, wat in hy het vierde of hy het derde gister gekom, maar hy het KTM het vierde gekom. Ja. In die construction thing or whatever. Die eerste drie is Ducati. So ek het gister gedink, want hy is so goed. Ag man, for him to be there, that's why they get so proud of him when he gets on the podium, when he fights and all of that. Excuse me. Ek glo nie dat, en dis net, ek weet baie min van motorfietsry, maar ek gisteraand toe ek dit sien, toe dog ek, miskien is dit die bike. Want hy is net te goed, en hulle is, en he's a gentleman. So jy meen as jy hom op Ducati sit, dan gaan jy totaal ander prentjie sien. Listen, we all South Africans love KTM, ons is allemaal KTM fans, alles. Maar ek dink, nee, ek is, soos ek sê, it's not a sport that I really follow, except, I used to know Rossi was great. But how can it be that the first three are Ducati and then the fourth one is KTM? Yeah? Do you understand what I'm saying? And the commentators is like, he's a hell of a gentleman. Him and my brother were friends, they're good mates, but yeah, he's to do what he's done in the biggest motorcycling event for him to be there. You're well done, and his brother races as well. Yes, of course, and he's also doing very well. I don't know. I never really. We have this thing to think that you have to, if you're good, you always have to be in the winner's circle, which of course is but it's no small feat to do what Brad Binder is doing on the international scene. Small feat. I think that's the tiniest, it's the when I say I'm going the opposite, there's literally 20 riders that make that per year. And one rider that's great lasts 10 to 20 years. I mean, Rossi lasted 21 or 22 years. So work out how your percentage of making it in that is far. And how many years is it now for him? It's the third year. Third years, yeah. So okay, once again we say in sport, and everybody can tell me what they want. Right time, right place. So yes, we don't know how Brad Binder made it. He must have done well to get to I never followed him until my brother started sharing. I followed him a little bit, and he was doing one of my. But Jesus, I had an interview with him the first time he won the previous competition he was riding in. We talk about the percentages and that on that, but even Tristan in golf, dude. Yes, there are thousands of great golfers. We've got 150 alone here in Mbombela that sit and play every weekend. I've watched Andre Nimbaba shoot a 68 without hitting one fairway. This is how good he is. Do you understand? And he's here. Now to make it to those high platforms that these guys make, and then to lead it for 3 days, and he's already qualified for the Open. The top three yesterday qualified, so Dean Burmester won it, the Joburg Open. Yes. That was a hell of a comeback. He was 6 behind. He was 6 behind in the morning, and hy het net so of 3 of 6 agter, maar hy sê 6, maar ek dink dit was moontlik 3, maar in elk geval dat hy teruggekom en die ding gewen het. And he's a live golfer, my bro.
So everybody got points for the DP tour end of the year thing. Yeah, so I checked there. Oh, Dean Burmester got nothing, serious, my live golfer, buddy. Iemand vra hierse vir ons, hoorie se, maar wat sê jy van die Lions in die rugby? Ja, nee, hulle eerste game gewen die naweek, but yes, great play. They won it well. I think it was 61-19 or something, if I'm not mistaken. I'm talking on the top of my head. That's a comeback of note. Ja, but weer eens, hulle teen, as ek reg onthou, Italiaanse span, Zebra something. But that's not to say anything. It's just, yeah, they were impressive. The Lions is my team, and I'm not used to them winning. That's why I'm quite in shock myself. And I like their little number 9. How many did they lose on a trot now? No. That was jare terug. Net na Louis Leitse era. We went on a hell of a spree. That was a good How many did they lose now on a trot? Well, they've played 6 games, so they lost 5, and this is the first one. Yeah. So the Bulls have won 4 out of the 6, and the Stormers, I think they've won 1 as well. I don't know, but that one I don't really check. But yeah, that's Other sport. We're wrapping up. We're getting to the end of the year. So it was the Davis Cup. I don't know who won. Italy and Australia played in the final. I actually never followed that one up, but they played in the final. I'm sure you could find that out quickly. Okay. But they played in the Davis Cup. In the old days, remember how we used to support the Davis Cup? South Africans. We used to, yeah. It was quite big, but it's not. It's like like you say, not even these big rugby competitions. Zebra. Yeah, this will put us not too bad, 61-19 for the Lions, yes. But I see Ulster lost their game. Steven Kitshoff made his debut for the team this weekend, and they lost, I read somewhere earlier this morning, here it is. Yes, they played against Glasgow. I didn't even realize, that's true. 33-21 against the Glasgow Warriors. Yeah, but they were up for a long part of the game, and then Glasgow came back and won. The Glasgow played at home, if I'm not mistaken. I didn't even realize, Kitshoff, ek's baie jammer, ou Shrekkie. Ek het nie eens gedink was op die veld. Ek het he made his debut a little bit later in the game he came on. But I see this Bank of Ireland sponsors a lot of these sides. I don't know if they sponsor the whole tournament because it's a Vodacom challenge, but it would impress me every time you see it. So you think it's an Irish side, but it's not. They sponsor a lot of the sides. En hierdie Norkeer het baie goed gespeel vir die Bulle. Hy is die kaptein van die span. Wow. Norkeer, what a game. This man his had a injury, because and looks like they won't be playing him on coming Saturday. He scored a hell of a try. Very good player, I'm telling you. Remember I was telling you, I wonder what's going to happen if these guys go away. If you watch his games, yes. The big thing that irritates me the most is when the Springboks leave the team and when they come back. You know what I mean? There's this huge jump. Not to say that it's irritating, but we still, what I'm trying to say is we've still got great players. They just need a little bit of 1 or 2 and that thing of experience. Willie Leroux join for the Bulls. Yo, pal. He scored a try and he gave the ref a lot of normal talking time. Ten minste gaan die ander spanne nou 'n kans hê om die Bulls te wen, want Willie gaan misvang. I like mooi in 'n Bulls hemp. Willie die bal hê nie. No, I was listen, he scored a try and he was his normal chirpy self to the ref. The ref het oomblik vir hom gesê. Yeah, I saw that try. That was actually a beautiful try. I must give it. No, I must give it. The English have got a saying that says you either shit or you champagne. So that's really excuse my language, yeah. Yeah, you're saying daar gaan nie meer, daar's nie eintlik meer groot sporte oor nie. Kom ons kyk maar hoe loop hy. Oor die golf gaan ons hierdie naweek die SA Open hê, en dan volgende naweek, ek dink is volgende naweek, dan doen ons Leopard Creek. Dit vir ons in die Laagveld is 'n groot week vir ons. Ek gaan definitief 2, 3, 4 dae daar wees om normaal ek het daar gemarshal baie, maar ek mis dit. Maar ek gaan definitief vir Tristan hierdie jaar gaan ek om
Ek dink ek gaan vir Petrus sê, luister, ek gaan Malaland toe elke dag, want ek wil ou Tristan gaan check daar en Petrus, Arnaldo se vernoot en Abigarodias. Luister hier, as jy deur Nelspruit ry, moenie vergeet nie, stop by Abigarodias. My vriend die maak die lekkerste burgers en what have you, en hulle maak dit net daar, sulke groot goeders, maak hulle die patties en hulle bakkie brood, so is regtig goed, nee. Jy moet nie hierdie week nou hibernate soos jy laas week gehibernate. Hierdie deur was altyd toe, ek kon nie eens klop om in te kom, dokter kom drink niks, ek meen, jy moet ophou met dit. Baie dankie vir alles, ek sien julle. Ek sien vir jou weer. En geniet dit allemaal and have a lovely and blessed week, thank you. Okay my brother. Cheers, bud. Steek hom stinkie. Dis Arnaldo Paulo wat so met ons gesels, as jy my nog 'n minuut of 3 kan verdra en verduur, dan wil ek gou na 2 ander sake kyk hierso. Die een gaan oor daar is hy Daar's hy. Onafhanklike ondersoek kom na jong cricketspeler se pro-Israel uitlatings. Die Raad van Cricket Suid-Afrika gaan 'n onafhanklike ondersoek onder leiding van advokaat Wim Trengove laat doen om vas te stel of David Tiger enige gedragskodes oortree toe hy openlik sy steun aan Israel toegesê het in die oorlog met Hamas. Lydens 'n verklaring wat Cricket Suid-Afrika vroeg Sondagmiddag uitgereik het, sal die ondersoek bepaal of Tiger enige van KSA of die Sentraal Gautengse Lions se gedragskodes oortree het. Advokaat Trengove se besluit asook sy redes sal openbaar gemaak word. KSA gaan nie verder oor die kwessie kommentaar lewer alvorens die ondersoek afgehandel is nie. En dit kom nadat hierdie jonge Tiger, die onder 19 cricketkaptein, gesê het soldate in Israel is die ware sterre. Hy het die opmerkings gemaak toe hy verlede maand aangewys is as die opkomende ster in Absa se pryse vir Joodse uitblinkers. Die PSA meen onder meer Tiger se uitlatings is polities uitdagend en opswepend, en ek sê, asseblief tog. Regtig waar. Hoe kleinlik wil jy wees? Hoe voorskriftelik wil jy wees in 'n demokrasie oor wat mense mag sê of nie mag sê nie? My liewe hemel, ons laat mense vry rondloop wat vir Hamas ondersteun. Nou wil jy 'n jong cricketkaptein gaan skors uit die game uit, omdat hy sy land, sy mense, sy soldate verdedig. En nie eers wat net om te sê hulle is sterre. Ag nee, regtig waar. Ons is besig om onsself in 'n gekkerny in te leef. Regtig waar. Niemand kom by. So, jy hoef nie met almal saam te stem nie. Jy hoef nie van iemand se mening te hou nie, maar jy kan nie iemand se mening gaan onderdruk nie. Ja. Nee, dit raak gek. Dit raak absoluut gek. Ek sal altyd enige iemand se reg om sy mening te handhaaf, al is dit 'n stupid mening. Dis jou reg om stupid te wees. Mense, groetnis, alle heil en seën, steek hom stinkie, dis die einde van vandag se program. Ek is vanmiddag terug met nuus fokus en môreoggend vir die wat na stroom opkyk. Ons praat weer met mekaar.
Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod.